Goeiemôre en baie welkom saam met ons. Ek gaan vir ons lees hier uit Spreuke 5 uit vanaf vers 3 af. Salomo waarsku hierteen. Hy sê die onsedelike vrou kom met net soet woordjies. Haar tong is gladder as olie. Die einde daarvan is egter so bitter soos gif. Sy is so gevaarlik soos 'n tweesnydende swaard. Haar pad lei na die dood. Elke tree saam met haar is 'n tree nader aan die graf. Salomo het 'n paar keer gewaarsku teen verkeerde vrouens, onsedelike vrouens, teen buiteegtelike verhoudings, teen die plesier van seksuele sondes ensovoorts. En hy het redelike ondervinding hierin gehad. Salomo is die man met die 1000 vrouens. Salomo is die man wat sy hele koninkryk laat val het as gevolg van die invloede van die ander vrouens. En ek dink wanneer Salomo waarsku hier, praat hy regtig uit sy hart uit. Hy praat uit, ek dink wat die Here vir hom sê, Salomo, pas op vir al hierdie liefde vir vrouens in jou lewe. En ek dink ek en jy moet hierdie waarskuwing ook maar ernstig opneem. Soveel keer dan is daar hierdie plesier, hierdie fantasiewêreld van 'n ander vrou of die plesier van seks. Hierdie skrif waarsku, dis 'n pad van die dood. En jy gaan verseker betaal met jou lewe vir hierdie pad. Kom ons bid vir reinheid en veiligheid in ons huwelike. Hemelse Vader, hou ons rein. Laat ons rein sal bly in elke huwelik, want dis 'n pad van die dood. Ons bid daarvoor in ons land, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.